My mense, ons is hier aan die kant van Ladismith. Best known as RVK Rugby Club. Manne, ek weet nie wat hier aangaan nie, hoor. Ek weet regtig waar, ek het geen idee nie, maar by iets is jy right. Ek sien hy is al heeltyd in gedagte. Een vraag is wat het jy te sê oor die komende game van Ladismith? Wat gaan wees, ek worry nie. Wat is? As jy 'n belangrikheid nie. Maar wat het jy te sê vir ons span wat ons gaan verteenwoordig en die mense wat teen ons gaan speel? Meneer, moenie my moeilik maak met sulke lang explanations. Okay, nee, is reg. 'n Boodskapie, word of the day. Mag jy hom gou sommer vir ons teenstaanders. Ons is môre in Van Wyksdorp. Lekker. Ek het gehoor die graveyard. Ek het gehoor die graveyard. Die graveyard is mos wag vir ons. VVD. Ja, man. Ek het gehoor die graveyard wag vir ons. Ons no hard feelings, man. Julle het 'n paar goedjies vergeet. Een van die eerstes is 'n graveyard waar dooie mense lê. Kan nie 'n trein stop nie. Die blou trein is op pad. En wanneer ek deur hy graveyard van julle is, wie wat gaan gebeur? Jy gaan net spore sien. Die ander ding se naam is nie. Dit gaan ten minste so 5, 6 jaar vat vir julle nadat die blou trein deur hy graveyard is om sekere beskikbare grond te identifiseer om weer 'n nuwe graveyard te bou vir die ontslapenes. Nou julle, jy dink RWK is jokes. Jy dink bra iets is jokes. Ek het nie tyd vir dit nie. Dan het ek die nuwe info gekry. Wie wat is die nuwe info? Dat julle die JCB gehuur het om 'n sloot vir die trein te maak. Oh shit! Maar nou hoor nou wat is Bliksem. Dis hoekom ek sê julle van die grawe. As Van Wyksdorp het die volgende plan. Julle het die JCB gehuur om 'n sloot te maak sodat die trein binne in die sloot in kan hardloop. Dan wil julle die trein begrawe Bliksem. om te sê ons sien mekaar weer in die toekoms. It doesn't work like that. En dis waar die verskil tussen ek of ons en Van Wyksdorp inkom. Julle is die beginsel van rugby. Bliksem. Ons het 'n volledige term van rugby. Ons het tyd vir jokes nie. Die oomblik wanneer ons in die sloot inval, waar julle dink ons gaan inval, wat julle gedink het ons gaan inval, julle het mos 'n JCB gehuur om my sloot te maak. Ons het ondergrondse ondervinding. Nou gaan ons myne toe. Want aan die onderkant, die sloot wat julle gedink het, julle gekap vir ons op in te val, om ons te begrawe, dan hardloop ons op 'n ander treinspoor op. Dan hardloop ons onderdeur. Bliksem! Julle Van Wyksdorp. As nog baie buite. Ja. Nog Nog. buite, nog RWK buite. Ek die lig. Jokesie. Hoe lyk die En lig hy vir jou? stukkie. Hoe lyk die lig? Hoe En lyk die daai stukkie Hoe lyk die gee lig? ek vir niet. Ek wil hê julle moet hallo sê Potblou. vir julle boeties, julle sissies, julle mammies en julle pappies. En hulle Nog baie susters. buite. Sê dit vir hulle ook, dit val onder hulle sissies. Ek het nie tyd vir jokes nie. RWK blou braai buite. Is jy goed Tyd jou vir ma? kakkies. Nog bright. Braai. Hulle lyk potblokkie, daar lyk die lig weer op ons skoen pot.